All right, die party goals gereed. Excuse me. Die party goals. Okay, party goals, are you ready? Alright, let's kom ons reset net gou die tyd. Alles die tyd is gereset. Ons super sport is aan die gang. En ons Neil, julle tel af met daai ding, né? Alright, wees gereed. Wees gereed om te ry. Wag vir die rooi ligge om almal af te sit. Kyk hier rooi lig. Go. Waar gaat hy? Daar's hy. Onthou julle 3 minute en 10 sekondes om te beat. Ekskuus. Ja. Ja, Karen, julle moet nog vandag klaar maak, hoor. Ja. Okay, hulle is op 'n drafstapie besig. Hulle gaan dit nou wen. Hulle is hierso. Okay, dames en here, ons kan maar amper gaan middagete eet. Hulle behoort voor middagete terug te wees. Okay, Jenny, go, Karen. Ons moet 'n bietjie spoed kry daar. Okay, hulle gaan nou by Simpson se draai in amper. Nee, nog nie. Dit is baie stadig. Alright, ek dink hulle het nou al so pas in by die finale hek, lyk dit my. Nee, hulle gaan nou eers, hulle is nou eers aan die agterkant van die kerk. O, genade. Ja. Daar sê hy nie is hulle uiteindelik. En nou vra ons hier asseblief, laat ons gou die drivers change of is julle klaar nog een ronde? Gaan julle net een ronde? Ja, julle moet 2 rondes doen. Ja, julle kan maar loop. Ja, julle kan maar loop. Maar hulle doen nie te bad nie, hulle staan nou op 3 minute. So, hulle het nou so pas net die babes is die tyd verby gegaan, so op hierdie stadium is hulle nog tweede. Maak nie saak wat se tyd hulle afbring nie, hulle sal tweede wees so ver. Alright, kom ons kyk waar is hulle nou. O, hulle het 'n bietjie horsepower bygekry, daar is hy, wie help hulle nou? Daar is iemand wat... En Karen is agterna. Nee, hulle word ontvoer. Karen hardloop agterna. Sy wil daai man gaan duik.
Daar's hy. Ja, hy gaan hoor. Daai arme tannie moet nou draai. Daai tannie moet nou draai hoor. Daar's hy. Daar's hulle nou in binne in die kerkgronde. Hulle maak die U-turn. Hier kom hulle uit. En hy kom hulle nou. Wonder wie sie, ek wonder, yes, hy het extra 550 horsepower by gekry, so hulle is op pad, dankie vir die IC, dankie. En ons kyk, hier kom hulle nou. Hulle is nou nabij, hier kom hulle nou om die draai. Hulle gaan nou wees, waar is hulle cheerleaders, hier kom hulle, well done! En hulle tyd gaan stop op 4 minute 32. Dankie julle party girls. Maar dit is soos 'n party girl. Hulle begin stadig, maar hoe langer hulle aan gaan, hoe besiger raak hulle, né? En dis wat gebeur.